Ek is Monica van der Walt. Ek is die skoonheidsredakteur by SARIE. Ek is mal oor my werk. Ek hou van al die aspekte daarvan, van om 'n idee te kry oor hoe ons die storie wil aanpak wat pas by die tema van die boek, tot skryf daarvan, navorsing en dan om op die ou en die finale produk in die boek te sien is altyd net opwindend en spesiaal. Ja, dis mooi. Ek hou nog eens van hierdie een ook. Ek hou ook nog eens van daai ene. Ek moes onlangs vir myself 'n sonbril en 'n leesbril koop en ek het gevind dis nogals oorweldigend om uit te figure wat se raam gaan die beste vir jou werk en wat se kleure gaan by jou pas. Okay julle, I don't know. En toe het ons gedink om vir die uitgawe 'n storie te doen daaroor, om wenke te gee oor hoe om 'n brilraam te kies wat by jou gesigvorm pas, by jou oogkleur pas, by jou gelaatskleur pas en dan ook sommer 'n paar lekker grimeerwenke in te sit vir as jy byvoorbeeld 'n leesbril dra, hoe om jou oë te grimeer dat dit mooi lyk agter jou bril. Vir die model Janie het ons besluit om net 'n natuurlike grimeervoorkoms te gee met sy nude lip en net bietjie van 'n rokerige oog. Omdat die fokus op die kleure is en nie noodwendig op die grimering nie, hou mense die grimering bietjie meer natuurlik en subtiel. Een ding wat ek in my navorsing ontdek het oor brille en brilrame is dat as jy byvoorbeeld 'n meer vierkantige gesigvorm het, lyk 'n ronde brilvorm komplementeer dan jou gesigvorm baie mooi en dan ook andersom, as jy meer van 'n ronde gesigvorm het, lyk 'n vierkantige brilraam baie mooi by jou. Janie het 'n meer ovaalvormige gesig, daarom het ons vir haar 'n bietjie meer van 'n vierkantige bril gekies en ons dink dit pas so mooi by haar. Op die oomblik is een van my gunsteling grimeerprodukte 'n brein-oogomlyner. Dit is 'n skakering wat by enige velkleur en oogkleur pas en dit is great vir om in die dag te gebruik om net jou oë so bietjie te laat pop en uitstaan, maar terwyl dit lyk nie asof jy te veel moeite gedoen het nie. My grimeringswenk vir die somer is iets wat ek onlangs by 'n grimeerkunstenaar geleer het en dit is om 'n romerige verligter voor jou onderlaag aan te sit. So jy sit net so 'n bietjie op jou wangbene en dan sit jy jou onderlaag in en dit gee, soos wat hulle in Engels sê, daai lit from within voorkoms en dit is net perfek vir somer.